Hallo Wimpie, hallo Ella, hallo maatjies, hoe gaan het vandag met julle? Hallo Domie, hallo Boetie. Hallo Ella, hallo maatjies, hallo Domie. Het julle 'n lekker dag gehad vandag? Baie, ons het geleer en weer doen nie wat ek vreeslik opgewonde. Môre is dit vandag is dit my hartjie, my liefie dag. Is dit vandag Valentynsdag? Ja, dit is vandag Valentynsdag, julle is reg. Ek moet vir my vrou 'n chocolate gaan koop. Ja, ja, geniet. Dit is so. Ek dink dit is belangrik dat ons bietjie iets sê van oor Valentynsdag, want Valentynsdag gaan ons oor liefde, né? Ja, Domie. Liefde is baie belangrik. Domie, ek het 'n mooi storie gehoor. Sê vir my, Ella. Weet jy nie? Lank gelede in die ou tyd was daar 'n priester. 'n Priester is amper soos 'n dominee, maar hy's in 'n ander kerk. Is so, ja. Ja, en hy het iets gedoen wat baie spesiaal was. Sy naam was Sint Valentyn. Hy het lank voordat die mense dit mag doen, het hy mense wat lief was vir mekaar getrou, want het hy gesê families en liefde is baie belangrik. So, daarom vier die mense vandag se tyd Valentynsdag, omdat liefde so belangrik is. Is so, Ella, weet jy, liefde is kardinaal belangrik, want ons sê, God is liefde. En God het sy liefde vir die wêreld kom wys in Jesus Christus. In Johannes 3 vers 16 sê hy, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, so die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het sy seun gestuur om ons te kom soek, ons te kom red, en sy liefde vir ons te kom sigbaar maak in Jesus Christus. Weet julle wat die Bybel sê ook so mooi vir ons? God is die oorsprong, God is die bron van liefde, en hy wil daai liefde vir ons in oorvloed kom uitstort met Jesus Christus. En is, sê Soriella, oorsprong is soos by 'n fontein, soos by 'n put, waar die water so uit die grond uit borrel, en dan boor ons mos gewoonlik daar vir water, want soos met 'n boorgat, ons sê dis waar dit uit die grond uitkom. Waar dit begin. Waar dit begin, dit begin daar. Nou God is die begin, die oorsprong, die bron, die borrelende liefde kom van God af. Dis hoekom as ons in ons huise wil lief wees vir mekaar, as ons wil liefde hê tussen mekaar, as ons wil liefde uitdeel in die wêreld, hoe kan ons dit net hê as ons weet, maar God is deel van hierdie huis, as ons saam kerk toe gaan, saam bid, saam Bybel wees, want dan kan ons God harte wat ons mekaar kan uitdeel. En God sê, die huisgesin is die kerk in die kleine. So daarom, Jesus Christus, wat God sy liefde in kom sigbaar maak het, moet die konings van ons harte wees. Daarom kan ons Valentynsdag vier en God se liefde vier en sê, maar die belangrikste verhoudings is gesinne, en families, en hoe ons vir mekaar moet omgee. En ons kry daai liefde by God. So Domie, dit is nie net liefde as ek van 'n dogtertjie hou nie. Dit is eintlik baie mooi liefde, soos vir my mamma en my pappa en my sussie en my neefies. Dit is ook daai liefde. Dis alle liefde, net so wat ek sê, ek is lief vir kos, of ek is lief vir my hond, maar ek is ook lief vir my ma, en ek is lief vir my familie, en ek is lief vir my maatjies by die skool. Almal verskillende soort liefde. Ons kan daai woord liefde gebruik, omdat ons weet God het ons eerste lief gehad. Omdat God die begin van liefde is, en die oorsprong van liefde, vloei daardie liefde in ons hartjies, en vanuit ons hartjies is vloei het na mekaar toe, kan ons daardie liefde vir mekaar sigbaar maak in hierdie wêreld. Weet julle wat sê ek altyd, ne? Net soos wat ons met Valentynsdag sjokolade hartjies uitgee, dan maak jy daai papiertjie so oop, en jy eet daai chocolate, en is so lekker. Baie lekker. Nee, chocolade is dan lekker. So sê ek is liefde ook. Dis lekker om liefde te ontvang. Dis lekker om vir iemand liefde te gee. Dis lekker wanneer daar liefde tussen mense is. Maar dis nie lekker as mense beklein. Ja, dis waar, Domie.
Dis lekker as ek weet, mama en papa is lief vir my. Juffrou is lief vir my. Al my mense is lief vir my. Maar dis nie lekker om een kant te wees. Daarom moet ons sê, maar dis hoekom ons Valentynsdag kan vier en sê, maar God is liefde en daarom ons die liefde vir die wêreld sigbaar maak. Gaan ons bid dat die Here vir ons dat wys hoe en waar kan ons sy liefde ontvang en kan ons sy liefde vir die wêreld gee. Asseblief toe nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weet U die liefde van God vir ons naby gebring. Ons moet net ons hartjies vir U gee en sê Here, wees die koning van ons hart. Ons is jammer oor alles wat ons verkeerd doen. Ons gee ons lewe in U hande totaal oor. Here, help vir ons om liefde in hierdie wêreld sigbaar te maak. Help vir ons om liefde te ontvang en liefde te gee. Mag ons wanneer ons Valentynsdag vandag vier, dit werklik geniet, maar mag ons die geleentheid gebruik om vir ander mense te vertel, God is eintlik liefde. Ons vra dit in naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Bye-bye Wimpie, bye-bye Ella, bye-bye maatjies. En moenie te veel sjokolade eet vandag nie, hoor. Bye-bye maat. Nee, moenie. Ach, eet nog so bietjie. Poetie, ek lief vir jou. Sissy Ella, ek is net so lief vir jou. Bye-bye maatjies, wees lief vir julle poeties en sissies. Tata Wimpie.